Nader af vanoggend aan twee beskuldigdes borg toegestaan is in Coligny, oor die storie wat ons nou die afgelope week volg, is daar grootskaalse onluste alreeds in Coligny. Op die oomblik sukkel die polisie geweldig om die oproeriges uit die dorp uit te kry. Hulle sukkel natuurlik om beheer te neem van die situasie. Daar is al groot skade aangedoen aan sekere eiendomme en brande ook gestig. Ongelukkig is het so dat betogers tans momentum kry. Daar is 'n baie groot polisie teenwoordigheid en volgens die nasionale kommissaris van polisie Khomotso Phahlane is daar ook versterkings op pad. Ek wil asseblief vra dat mense verantwoordelik optree. Mense gaan vra hoe doen hulle dit? Ek wil sê skakel liewer in by plaas en buurtwagte wat bestaande is in die gebied wat op die regte manier optree en wat tot dusver op 'n verantwoordelike manier die situasie monitor. En ons sal ook kyk of ons nie ekstra mannekrag wat privaat sekuriteitsdienste betref kan kry om ook te help om mense se eiendom te beskerm nie. Dit is uiters belangrik dat ons nie onnodig paniek saai nie, maar dat ons agterkom dat hierdie 'n bitter ernstige situasie is, dat ons dit nie met ligtelik opneem nie en dat daar groot skade aangerig kan word. Indien ons nie reg optree hier nie, kan dit baie erger gebeurtenisse veroorsaak in die res van die land en kan natuurlik oorspoel na volgende dorpe toe. Dis krities belangrik dat ons reg kommunikeer. Indien jy meer wil weet van wat aangaan in Coligny, kan ons jou op datum hou op AfriForum se Facebookblad. Jy kan Twitter ook natuurlik volg onder die hitsmerk Coligny om te sien wat daar verder aangaan.